Hooglied, vers vir vers, Hooglied 3 vers 11. Salwing, hemelse partytjies en utter amazement. Hooglied 3 vers 11. Kom uit, dogters van Sion, en aanskou met vreugde die koning Salomo, die krans waarmee sy moeder hom bekrans het op sy troudag en op die dag dat sy hart vrolik is. Dit is nog steeds die dogters van Jerusalem wat hierso praat. Dis medegelowiges, maar wat met ander gelowiges hierdie rondte praat. Hulle praat om hierdie verklaring te maak. Twee opdragte in hierdie versie. Kom uit en aanskou. So mag ons leer en leer, meer en meer leer om uit ons comfort zones uit te klim. Kom uit jou comfort zone uit. Toe Jesus die blinde man se oë genees het in Markus 8, het hy ook hom uit die dorp uitgevat. So baie keer kom daar 'n stadium of 'n seisoen in ons lewe wat God ons uit ons normale omstandighede uitvat om die groter prentjie raak te sien en dan aanskou. Petrus het net begin sink toe hy sy oë van Jesus afgehaal het. So mag dit ook elke dag ons gebed wees om te sê, Here, laat ek fokus op die dinge waarop U wil hê ek moet fokus. Come up to meet you, tell you I'm sorry. You don't know how lovely you are. I had to find you, tell you I need you, tell you I set you apart. Krans. 'n Goeie vrou is 'n krans, 'n kroon vir haar man. 'n Kroon was 'n teken dat jy afgesonder is vir 'n spesifieke rede of 'n doel. Priesters het 'n tulband gedra. Daar was 'n spesiale kroningsseremonie wat plaasgevind het in die Bybelse tyd. Adele Neethling praat in haar eerste boek van die salwing wat sy kan sien op mense, die geestelike salwing. Jy weet hoe sekere mense net so opreg voel, voel asof hulle gesouk is in liefde. Ek dink dit is die krans of die kroon wat hiervan gepraat word. Daar is ook 'n versie wat sê die engele hou 'n partytjie in die hemel wanneer een sondaar hulle self bekeer. Dalk is dit hierdie dogters. Dalk is dit waarvan die dogters hiervan gepraat word. Die engele wat hulle verheug oor die feit dat ons besluit het om met Jesus te trou of om met Jesus in bediening te gaan. So raak vandag nog deel van die Jesus se hemelse partytjie. A celebration to last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate your party with you. Come on now. Celebration. Let's all celebrate and have a good time.